Op 'n keer lank, lank gelede was daar baie droogte gewees in die land Israel. Daar was 'n man gewees en sy naam was Elimelek en sy vrou was Naomi gewees en hulle twee seuns het besluit om weg te trek uit Israel uit en in 'n land te gaan bly met die naam Moab. In Moab het Naomi se twee seuns twee meisies ontmoet. Hulle name was Rut en Orpa gewees en die twee seuns is toe met Rut en Orpa getroud. Na 'n paar jaar het Elimelek is hy dood en het Naomi besluit sy wil graag teruggaan na die land toe waarvandaan hulle gekom het. Rut en Orpa wou saam met haar gegaan het, maar Naomi het gesê nee, sy dink hulle moet eerder daar in hulle eie land by hulle eie mense bly. Orpa het toe nou haar skoonma gegroet en sy is toe nou terug na haar eie mamma en pappa toe, maar Rut het gesê nee, sy wil saam met Naomi gaan en sy wil na Naomi se land toe teruggaan. So Naomi en Rut is toe na Bethlehem toe. Maar toe hulle nou daar in Bethlehem kom, was daar 'n probleem gewees, want in die Bybelse tyd mag die vrouens nie gewerk het nie, so die mans moes vir die vrouens gesorg het. En daar is toe nou niemand meer wat vir Naomi kan sorg nie, want haar man is dood en Rut se man is dood en hulle moet nou 'n plan maak hoe gaan hulle kos in die hande kry. Maar een van Naomi se familielede se naam was Boas gewees en hy het 'n plaas gehad en Naomi sê toe vir Rut, sy dink Rut moet gaan en dan moet sy daar by Boas op die plaas gaan koringare optel. Boas het gou-gou sommer vir Rut daar raak gesien, want hy het gesien Rut hou baie daarvan om daar op die plaas te werk en sy het altyd baie hard aan die gewerk om al die koringare bymekaar te maak en hy het baie van haar gehou en met haar begin gesels en nie lank daarna nie het Boas verlief geraak op Rut en vir haar gevra of sy asseblief met hom sal trou. En toe Rut en Boas nou getroud is, toe is daar nou weer 'n man wat vir Naomi ook kan sorg, want Naomi kon toe nou by haar skoondogter Rut gaan bly en Boas het gesorg dat hulle vir die res van hulle lewe nie bekommerd hoef te gewees het oor waar hulle gaan kos kry nie. En hierdie storie van Rut en Naomi leer vir ons 'n baie, baie belangrike lesie. God sorg altyd vir ons. Ons weet nie altyd hoe ons vir onsself kan sorg nie, maar God het altyd 'n plan wat hy het om vir ons te sorg. En ons moet nie toelaat dat ons bekommernis oor waar ons ons kossies en ons klere en al ons goed vandaan gaan kry, dat dit vir ons te sleg raak nie. Ons moet net vir God vra en ons moet vir God sê waaroor ons bekommerd is. En dan sal God sorg dat daar vir ons iemand oor ons pad kom wat vir ons kan omgee en vir ons kan sorg. Die ander deel van die lesie is dat God weet altyd vir ons wat is die regte pad en hy sal sorg dat ons op die regte pad stap en op die regte plek uitkom waar hy ons wil hê.